Goeiemôre Vadersdag Digitale Kerk en welkom by nog 'n Sondagoggenddiens hier so saam met ons. Soos ons net bietjie by mekaar kan kom, bietjie weer tyd in God se teenwoordigheid kan spandeer, bietjie om week in loof en prys en net bietjie tyd in sy woord te kan spandeer en hoor wat sy hart is vir ons. So soos julle nog aanteken en soos wat julle regmaak vir hierdie diens, kom ons sluit ons oë en kom ons gee dit net vir die Here. Hemelse Vader, dankie net vir die voorreg wat ons het om in die teenwoordigheid te kan inkom, Here, om vrylik in die troonkamer te kan inkom en net tyd saam met U te kan spandeer. Here, raak ons aan vanmôre. Maak ons harte oop vir dit wat U wil met ons bespreek en dit wat U met ons wil doen in en deur ons, Here. En dankie dat ons net met U sal ontmoet vandag en dat ons nie dieselfde weg sal stap van hierdie diens af nie. En ons dankie daarvoor in Jesus wonderlike naam en ons almal sê amen en amen. Ek herinner julle net aan ons meetings wat ons hierdie week het. Die 23ste is Pastoor Marianne in Parys en die 24ste is sy in Potch. En dan het ons ook die 24ste is Pastoor Frederik wat vir ons gaan daar wees in Randburg en in Boksburg. So maak seker julle sign up, julle kan ons website toe gaan of julle kan net e-mail believers@fathersart.co.za of die website www.fathersart.co.za. Maak seker julle gaan soen toe en by die events kan julle net gaan registreer vir dit om net bietjie meer te kom hoor oor ons passie en ons hart oor God se kerk en God se koninkryk te bou. Soos hierdie hele tema van hierdie meetings is building the church. So dit is ons hart, ons wil God se koninkryk bou, ons wil dit uitbrei. En ons het jou hulp nodig om ons te help te doen. So as jy in Parys is, of as jy in die Potch area is, of in Randburg of in Boksburg, maak seker jy teken op en gaan na een van die meetings toe. Dan wil ek julle herinner aan ons jeugkamp. Dit is om die draai, is volgende maand. Dit is regtig 'n awesome tyd vir die jong mense om net by mekaar te kan kom en regtig net aan die brand gesteek te kan word vir Jesus. Ek is seker daar's baie goeie dinge beplan. Ek weet die worship place lyk awesome. So ons gaan regtig net 'n amazing tyd in God se teenwoordigheid hê. So gaan na ons website toe, gaan na die events page toe, teken op en maak seker jy kry die kinders daar. As jy nie jou eie kinders het nie, maak seker jy sponsor 'n kind of probeer ander mense se kinders daar uitkry, maar doen jou deel en maak seker dat ons kinders by daai kamp uitkry sodat hulle 'n ontmoeting met Jesus kan hê, sodat hulle hele lewe kan verander. En dan ons Fire Conference is ook basies om en draai. Dit is net so 2 weke na die jeugkamp, so gaan na ons website toe teken op vir ons Fire Conference. As jy nog nie by 'n Fire Conference was nie, jy mis uit. Jy moet daar kom. Kom by 'n Fire Conference, want daar ontmoet ons regtig net met die krag van die Heilige Gees en ons sien dit in werking fisies, hoe mense genees word, hoe mense vrygemaak word. En hierdie hele tema van hierdie Fire Conference is Breaking the Yoke. So die anointing breek die yoke of bondage. Die Here beloof dit vir ons en dit is die tema vir hierdie Fire Conference. So as jy iets nodig het om te breek oor jou lewe, as wat dalk 'n addiction is of as wat dalk iets is waarmee jy sukkel, dalk 'n finansiële ding waarmee jy sukkel, wat ook al dit is wat jou terughou in die lewe, as jy wil daai bondage gebreek hê oor jou, dit is ons hele tema en fokuspunt vir hierdie Fire Conference. So maak seker jy kom uit, registreer jou plek, kry jou plek daar en dan sien ons jou by ons Fire Conference. Met dit gesê, Juffrou Lazelle is op haar pos, besig om die kindertjies lekker net te vat, dieper in God se woord in. Hulle kyk vandag 'n bietjie na die storie van Daniël. So stuur hulle soheen toe dat hulle 'n bietjie saam met haar kan van hê en net in God se woord kan inspring en net meer leer oor wat hulle kan toepas in hulle lewe uit die storie van Daniël uit. So kom ons staan op, ons kry reg, ons maak reg om God te loof en te aanbid en net ons hart, lewe en siel en alles net in te stoot en voor hom neer te lê en hom net te geniet in aanbidding, soos wat hy ons net kan kom en geniet in ons lof en aanbidding. So maak seker jy neem deel, gees, siel en liggaam, kom ons aanbid hom met alles wat ons het. Sing het saam vanmorgen. Vader, Vader, ons eer U. Vader, ons loof U. In die naam van Jesus. Ons sing. Vader, Vader, ons eer U. Vader, ons loof U. In die naam van Jesus. My siel roep hy, loof die Heer. My siel roep
is waardig om aanbid te word. U is waardig om aanbid te word. U is waardig om aanbid te word. U is waardig, Abba Vader. Om aanbid te word. Kom, ons sing het nou, Vader, ons hier. Ons sing, Vader, Vader, ons hier. Vader, ons loof. In die naam van Jesus. Ons sing, Vader, Vader, ons hier. Vader, ons loof U in die naam van Jesus. My siel roep uit. My siel roep uit. Loof die my siel roep uit. Loof die Heer. Want U is waar. Kom ons blij dit my siel roep hy, loof die, my siel roep hy, loof die, want die is waarde. Om aanbid te word. Om aanbid te word. I got a firm foundation. I rock the only solid ground. The nations rise and fall. The kingdom's once strong, now shaken. We trust forever in your name. The name of Jesus. We trust the name of Jesus. Justice you will reign, and every knee will bow. We bring our expectations, our hope is anchored in your name, the name of Jesus. Oh, we trust the name.
forevermore. You are victorious and you are the only King forever. Almighty God, we lift you higher. You are the only King forever, forevermore. You are victorious. Thank you, Jesus. Die Himmel ist die Heer, sei Glanz ist so als Kristall. Er ist die Heilige von God, in der Heer so die Heelal. Und da ist Macht in sei Wort, soos die water struis sy stem, soos die son op die see se blou, so die rykdom van sy trou. En aan U is die mag, en die heerlikheid en krag, en aan U is die eer, en die lof, want U regeer, U U regeer. Miljoene in gereedheid staan die engle om sy troon, verbuister in sy sieraad en die weelde van sy kroon. En daar is mag in sy woord, soos die water spruis sy stem, soos die son op die see se blou, so die rykdom van sy trou. En aan U is die mag, en die heerlikheid en krag, en aan U is die eer, en die lof, want U regeer. En aan U is die mag, en die heerlikheid en krag, en aan U is die eer, en die lof, want U regeer. U regeer, U regeer, U regeer. Kom en regeer, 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 o Jesus, kom en regeer, kom en regeer. U regeer in ons harte, U regeer oor die heelal, U regeer in ons lewens, U regeer. U regeer in ons harte, U regeer oor die heelal, U regeer in ons lewens, U regeer. Boven al
leef, soos die son op die see se blou, so die rykdom van sy troon. En aan U is die mag, en die heerlikheid en krag, en aan U is die eer, en die lof aan U regeer. En aan U is die mag, en die heerlikheid en krag, en aan U is die eer, en die lof aan U regeer. U regeer, U regeer, U regeer. Voorreg wat ons het om net U naam groot te kan maak. Here, ons weet dat U teenwoordigheid is hier. Here, ons kan U aanvoel. Here, ons kan net ervaar dat U met ons is. Here, en dankie dat U elke hart, siel en lewe kom aanraak vandag en verander deur U teenwoordigheid. Deur die soete Heilige Gees, Here, dat U elke persoon net sal aanraak. Here, daar waar hulle U nodig het, in watter ook al area van hulle lewe hulle U nodig het, of wat ook al se plek hulle self bevind waar hulle nodig het dat U net moet kom ingryp, Here, bid ek dat U net daar sal wees en dat U net U self sal 'n realiteit maak in hulle lewens. En ons dank U daarvoor in Jesus wonderlike naam. En ons almal sê amen en amen. Dit was awesome. En dit is elke keer awesome net om tyd in God se teenwoordigheid te spandeer. En ek wil julle aanmoedig. Moenie net wag vir Sondag om dit te doen nie. Doen dit by die huis. Sit die Praise and Worship op. Daar is ons Praise and Worship YouTube channel as jy van ons liedjies wil gebruik. Anderste, daar is meer as genoeg worship daar buite op YouTube Music. Kry dit en gebruik dit. En maak tyd tydens die week
waar jy net met God kan ontmoet, waar jy net tyd kan maak vir sy gees om net jou huis en jou kamer te kan binnekom, jou hart te kan binnekom en jou te kan aanraak en waar jy net jouself voor hom kan neerle en kan uitstort voor hom in lof en aanbidding. Dit is so belangrik dat ons tyd maak daarvoor, nie net op 'n Sondag nie, maar elke dag van die week wat ons 'n kans kry. So met dit gesê, wil ek bietjie met julle gesels oor die tiendes en die offerandes en ek wil bietjie vandag 'n bietjie langer teaching doen as gewoonlik. Want ek wil net bietjie mooi kyk na wat is tiendes en wat is offerandes. En een ding wat ons verseker moet weet is dat dit gaan nie net oor geld nie. Dit is eintlik dade van aanbidding of uitdrukkings van ons geloof en verklarings van ons vertroue in God se voorsiening. So dis baie meer as net oor die fisiese rand of munt of wat ook al jy daar insit. Dit is soveel meer as net dit. Dit is aanbidding. Dit is 'n uitdrukking van geloof en dit is 'n verklaring van vertroue in God se voorsiening. So wat is 'n tiende? Die woord tiende beteken letterlik 1 tiende. So dit beteken 10%. Levitikus 27:30 sê vir ons, 'n tiende van die opbrengs van die land, of dit graan of vrugte is, behoort aan die Here en moet vir hom as heilig afgesonder word. So die tiende is die eerste 10% van ons inkomste wat ons een kan sit vir God. En dis 'n manier vir ons om te erken dat alles wat ons het, kom van hom af en dat ons net kom in 'n gedeelte teruggee as 'n daad van gehoorsaamheid en eer aan God en dank aan God vir dit wat hy vir ons doen en wat hy vir ons gee. So maak dit 'n punt, 10% van wat ook al inkom, dadelik, sit dit een kant, maak seker dis afgekamp en jy kan nie aan dit vat nie, want dit behoort aan die Here, dis heilig aan God. Dan die doel van die tiende. Wat is die doel van die tiende? Die tiende is daar om die werk van die bediening te ondersteun en die behoeftes van die kerk. Malachi 3 vers 10, die A gedeelte sê vir ons, die Here, die Almagtige sê, bring al die tiendes na die stoorkamers toe, sodat daar genoeg kos in my tempel kan wees. So wanneer ons tiendes kom en ons bring en ons gee ons tiendes, dan belê ons in God se koninkryk en ons verseker dat sy werk op aarde aangaan en floreer. Dis nie omdat God ons geld nodig het nie, maar omdat ons harte in lyn moet kom met die doel, met sy doel op hierdie aarde. En dis hoekom dit so belangrik is om hy tiende te gee. Want ja, hy besit alles, so hy het nie ons geld nodig nie. Maar wanneer ons gee, dan kom ons harte in lyn met sy doel en sy hart vir hierdie aarde, sodat sy goeie nuus van sy koninkryk kan versprei en gaan tot die uithoeke van hierdie wêreld. Nou kom ons kyk na offers. Boon behalwe die tiende, praat die Bybel ook van offers of offerandes. Nou dit is 'n vrywillige gawe wat ons bo en behalwe ons tiende gee. So hoor en maak seker, dit is bo en behalwe die tiende. So moet nooit jou tiende gebruik om 'n offerande te gee nie. Dis twee verskillende goed, dis twee aparte dinge. 2 Korintiërs 9 vers 7 sê vir ons en herinner ons dat elkeen moet gee soos hy in sy hart besluit het. Nie uit spyt of dwang nie, want God het die blymoedige gewer lief. So die offerande is 'n manier om ons dankbaarheid aan God te bewys deur om spesiale behoeftes of projekte te ondersteun en om saad van vrygewigheid te saai wat God se hart weerspieël, want God se hart is gee. God se hart is uit te reik. God se hart is mense aan te raak en ons weerspieël sy hart wanneer ons kom en ons gee offerandes in daai sekere areas waar dit nodig is. So kom ons kyk na die seën van gee. Wat kry ons uit die hele ding van gee uit? God beloof om die te seën wat getrou gee. In Lukas 6 vers 38, die A gedeelte, sê Jesus, as julle gee, sal julle ontvang. Julle gawe sal na julle toe terugkom in volle maat, ingestamp, geskit om plek vermeer te maak tot oorlopends toe vol. Nou ja, dit gaan nie oor 'n prosperity gospel nie, maar eerder oor 'n beginsel van God se ekonomie. Wanneer ons gee, maak ons plek om meer van hom af te ontvang. Nie net finansieel nie, maar in alle areas van ons lewens. Wanneer ons gee, wanneer ons tyd gee, wanneer ons geld gee, wanneer ons liefde gee, dan maak ons plek om meer van hom af in daai areas te ontvang. So dit is nie net oor die name it, claim it, frame it gospel nie, dit gaan oor 'n beginsel wat God vir ons neergesit het van saai en maai. Wat ek gee, sal vir my teruggegee word. En dit is nie noodwendig as ek geld gee, gaan ek in die vorm van geld terugkry nie, maar God kyk na ons, hy voorsien vir ons en hy maak deure vir ons oop. En dan die laaste ding wat ek gou-gou met julle wil bespreek is, dis 'n saak van vertroue. Uiteindelik gaan tiendes en offerandes oor vertroue. Spreuke 3 vers 9 tot 10 sê, gee aan die Here ook 'n goeie deel van jou geld. Dan sal jy meer as genoeg hê om van te leef. Jou lewe sal vol vreugde wees.
So wanneer ons kom na tye soos hierdie en ons gee, dan verklaar ons dat ons God vertrou om in ons behoeftes te voorsien. Dat ons glo dat hy is ons voorsiener, nie ons salaris of ons werke of ons kontrakte wat ons inkry nie. En dat sy voorsiening meer as genoeg is. Dit is altyd meer as genoeg, want hy is 'n meer as genoeg God. Maar as ons vertroue nie in hom is nie en ons gee nie daai tiendes in die offerandes nie, dan wys dit vir hom dat ons vertroue is nie in hom nie. Veral as ons vasklou aan ons tiendes en ons offerandes, want ons wil eerder dit deur die maand maak en nie vir God gee nie. So dit is hoekom dit belangrik is. Ons sê vir hom ons vertrou hom. Ons wys vir hom ons vertrou hom wanneer ons daai tiendes en offerandes bring. So soos ons vandag tiendes en offers bring, die bankdetails kom nou al op die skerm. Kom ons onthou dat ons nie net geld gee nie. Kom ons onthou dat ons aanbid God. Kom ons onthou dat wanneer ons dit doen, dan kom ons harte in lyn met syne. Kom ons onthou dat wanneer ons dit doen, dan neem ons deel aan sy koninkrykswerk. Mag ons met vreugde, geloof en verwagting gee vandag, wetend dat God ons offer sal gebruik om ander te seën en ons ook in ruil daarvoor te seën. Kom ons bid oor die tiendes. Here, dankie dat ons vandag kan bid oor elke saad wat gesaai word, of dit nou 'n tiende of 'n offerande is. Here, wat ook al daai saad voor gesaai word, bid ek dat dit sal inkom en dat die mense dit sal saai vandag met 'n goeie en 'n blymoedige hart, Here. En soos wat dit inkom, sal dit goeie grond vind in die koninkryk om ingeplant te word, Here, sodat u koninkryk kan uitsprei tot die uithoeke van hierdie wêreld. Here, dankie dat elke persoon wat 'n bydrae maak tot u koninkryk, Here, sal in ruil geseën word daarvoor, Here, en hulle sal u hand in hulle lewens beleef as gevolg van hulle gehoorsaamheid aan u woord, Here. En ons dankie dat soos wat hulle hierdie beginsel van saai en maai toepas, dat hulle dit sal sien om ontvou in hulle lewens, soos wat hulle die vrug pluk van die saad wat hulle saai. En ons dankie daarvoor in Jesus wonderlike naam en ons almal sê amen. So ek weet, is bietjie langer teaching oor die geld, maar dit is partykeer nodig dat ons bietjie net beter verstaan waaroor dit gaan. So dankie dat julle geluister het en dankie dat julle dankie dat julle saad saai en net geld plant in God se koninkryk en vertrou dat dit wat jy insit gaan 'n verskil maak in die wêreld daar buite, gaan 'n verskil maak in mense se lewens. So dit bring my by die preek. Vandag praat ek oor Jona, heiliger as jy. Nou, ek wil bietjie 'n verse by verse tipe van 'n preek doen vandag, want ons deur die boek van Jona, en ons gaan nou nie deur al vier boeke werk nie, ons gaan net deur hoofstuk 4 werk. So as jy jou Bybel het, trek hom nader, maak oop by Jona hoofstuk 4. As jy dit op jou foon wil doen, maak seker jy maak die app oop, kry so lank Jona hoofstuk 4 reg. Meeste van my skrifte kom uit die Afrikaans 2020 vertaling of die Bybel vir almal. So as jy 'n app het wat dit kan change, dan gaan jy lekker saam kan volg as jy daai twee gebruik vandag. Anderste volg dit in jou Bybel. Dit sê baie keer dieselfde net in 'n ander manier. So volg saam met my. Maar net soos wat ons begin, wil ek gou-gou vinnige inleiding gee net om almal op spoor te kry van waar ons sit met die storie van Jona. So kom ons kyk gou na 'n recap van die storie van Jona. Nou soos julle kan onthou, is Jona 'n profeet van God. En God het hom geroep en gesê hy moet na die Ninevite toe gaan en God se woord aan hulle verkondig en vir hulle sê hulle moet draai van hulle verkeerde maniere af. Jona het geweet as hy dit doen, gaan God hulle red, so hy wou nie dit hê nie, want hy weet die Ninevite is baie slegte mense en hulle is actually baie wrede mense gewees. Hulle was daai tipe mense van skiet eers en vra later. Jy weet, hulle was regtig bekend as hulle die wreedheid wat in hulle land aangegaan het en hoe hulle mense doodgemaak het en hoe hulle regtig net vol haat en evil was. So Jona het geweet, as hy dalk hierdie gaan hierdie boodskap aan hulle oordra, is daar goeie kans dat hulle maniere gaan verander en God gaan hulle vergewe en hy wou nie dit hê nie. So toe klim hy op 'n boot en hy skiet Tarsus toe. En soos wat hy op pad is Tarsus toe, ons almal weet, toe stuur die Here 'n storm, hierdie storm het bietjie woes geraak en toe sê Jona, dis my skuld, gooi my oorboord en dan sal die storm rustig raak, die Here het my kom haal. So, hulle het hom oorgegooi, ek weet hier is baie paraphrased, maar dis John se weergawe, hulle het hom oorgegooi, vis het hom ingesluk, hy was vir 3 dae in die vis en hy het gebid en ons weet nou nie, is dit nou walvis of watse vis, maar dit was 'n groot vis, dis wat die Bybel sê, en hy is daar binne en hy bid tot die Here en hy sê, Here, hy is jammer, hy sal die regte ding doen, red hom net uit hierdie situasie uit. En die vis spoeg hom by Ninive uit en bring hom by 'n plek waar hy moet wees
en hy gaan aan daarsel. So hy het toe nou maar reluctantly besluit om die story te gaan aandra en vir die Ninevite te gaan vertel dat julle het 40 dae en as hierdie 40 dae verby is en julle het nie gedraai van julle evil ways nie, dan gaan die Here julle vernietig. So dit was die boodskap waarmee hy ingegaan het. Nou, dinge wat ons net kan note soos wat ons kyk na Jonas se story is, baie keer sal ons gebruik word as instrumente in God se hand of as gevolg van ons gehoorsaamheid of ten spyte van ons ongehoorsaamheid as 'n voorbeeld vir ander. Nou, ek weet nie van julle nie, maar ek wil baie graag eerder die eerste helfte van daai wees en gebruik word vir my gehoorsaamheid. Nou, hierdie storie van Jonas, enige pastoor se droom. Ek meen, ons is altyd van moenie te klein bid nie, jy weet, bid groot. En hier sê die Here vir hom, jy gaan red hierdie nasie en hy hardloop weg. Ek meen, is enige een van ons se droom, maar die probleem is, weet, wat ons moet besef is mense daar was gered omdat God ons habitat beïnvloed en hy beïnvloed ons harte. Dit het niks te doen gehad met Jona nie, dit was wat God deur hom wou doen en God wil hom as 'n instrument in sy hand gebruik het. En hier sien ons nou dat soos wat Jona dit doen, soos wat hy gaan en soos wat hy die boodskap oordra, het die Ninevite regtig wakker geskrik en hulle het besluit, kom ons gee ons lewens vir God. Kom ons draai terug na God toe en sê ons is jammer en ons gee hierdie God 'n kans. Nou, in Jona 4 sien ons basies Jona se reaksie. En ek meen, tot nou net 'n mirakel gebeur. 'N hele nasie het besluit om hulle harte om te draai en in sak en as te gaan. Hulle het gaan vas en bid. Hulle het gesê niemand gaan eet nie, nie die babas nie, nie die kinders nie, nie die diere nie, nie die mens. Niemand gaan eet nie. Hulle gaan vas en bid want hulle het regtig berou gehad en hulle wou regtig hulle lewens omdraai en hulle manier van dinge doen omdraai. So ek meen, dis regtig impressive want nie alle pastore kry dit reg met hulle eerste preek wat hulle by 'n dorp instap nie. Ek meen, ons sal wat gee om daai tipe reaksie te kry dat almal wat voor jou sit net neerval en repent en sê, Jesus Here, ons is jammer en hulle gee hulle harte vir God en al daai dinge gebeur. So ek meen, dit moet mos 'n amazing reaksie wees van skok en verbaas en van wow, Jesus, like, kyk wat het die Here gedoen. Maar nee, nie in Jona se geval nie. So, maak oop jou Bybel, Jona 4 vers 1 en kom ons begin met hierdie verse by verse en ons kyk bietjie na wat ons kan leer uit Jona se verhaal. Nou, Afrikaans 20 vertaling sê die volgende in Jona 4 vers 1. Maar dit het Jona erg ontstel en hy het kwaad geword. Nou, as jy daai lees en jy hoor wat het nou net gebeur, is iets bietjie fout hier, iets is nie lekker nie. Ek meen, hier is Jona en hy beskuldig eintlik vir God. Hy het gesê, ek het geweet as ek hiernatoe kom en ek gaan hierdie nuus deel met hierdie mense, gaan God hulle red, hy gaan hulle net omdraai en ek het net geweet dit gaan gebeur. Dis hoekom ek Tarsus toe gegaan het. So hy beskuldig God hier sodat God die verkeerde een is. En hierdie was na sy bekering, nadat hy in die vis was, het hy uitgekom. En hoekom is hy so kwaad? Hoekom het dit hom so ontstel? Kom ons lees bietjie verder. Jona 4 vers 2, Afrikaans 20 vertaling. Hy bid toe tot die Here en sê, ag Here, is dit nie wat ek gesê het toe ek nog in my land was nie? Daarom het ek vroegtydig na Tarsus gevlug, want ek het geweet dat U 'n genadige en barmhartige God is. Geduldig en oorvloedig in troue liefde, 'n God wat berou het oor onheil. Hy wou basies hulle dood hê. Hy wou nie gehad het dat hulle moes gered word nie. Hy wou nie gehad het dat hulle harte moes omdraai en dat die Here hulle 'n kans gegee het nie. Nou, hoekom was hy so? Hy wou eintlik net, hy het goeie bedoelings gehad. Hy wou Israel beskerm het, want hy het geweet hierdie is een van Israel se vyande. Hy het geweet hierdie mense is mense wat nie regtig hart het vir mense nie, hulle is nie regtig mense wat omgee nie, hulle doen net hulle eie ding, hulle doen wat hulle wil, en hulle haat mense, hulle maak mense dood, left, right and center. Hierdie is basies soos wat Hitler was vir die Jode. Dis daai tipe ekstreem wat dit was, en dis hoekom Jona soveel kwaad gehad het teenoor God, en hy was soos, ek wil dit nie hê nie, ek wil nie hierdie mense gered hê nie, ek wil hulle eintlik dood hê. Maar dis nie wat God wou gehad het nie. Dis nooit wat God wil hê nie, want God se hart is vir almal. En net so kon Jona nie bepaal wanneer en waar God geregtigheid en straf of barmhartigheid en genade bring en uitdeel nie. En is dieselfde met ons baie keer. Baie keer wil ons hê die Here moet genade en geregtigheid, ag nie genade nie, maar ons wil hy moet geregtigheid en straf bring. You know, bring justice, God. Ons bid baie keer vir justice. Maar wat sal dit kos as God justice bring in 'n sekere situasie?
Jy sien, een ding wat ons baie keer vergeet, soos wat ons groei in ons verhouding met God, en soos wat ons verder kom in ons verhouding met God, en dis hoekom baie mense voel, dat Christene is judgmental, en ons is hypocrites, want hoe dieper ons raak in God se wandel, in God se koninkryk, hoe beter mens raak ons. Ons raak goed, en ons begin goeie dinge doen, en is amazing, dis all good, want dis wat God van ons al verwag, is dat ons moet verander, ons moet meer in die beeld van God wees. Maar baie keer is dit soveel so dat ons vergeet dat elkeen van ons het 'n verlede gehad. Elkeen van ons was net so sleg. Elkeen van ons was op pad dood toe. Elkeen van ons was op die afgrond op pad hel toe. Sonder Jesus, voordat ons Jesus geken het. Of jy nou 'n goeie mens was in jou eie oë en jy het alles gedoen by die boek. En of jy nou 'n rebel was en alles gedoen het teen die boek. Dit maak nie saak nie. Sonder Jesus was ons allemaal op pad hel toe. En dis baie keer is ons dieselfde soos Jona, ons wil straf uitdeel en ons wil God hê om geregtigheid te laat gebeur, in plaas van om barmhartigheid en genade te hê teenoor mense. En is duidelik dat in hierdie situasie het God eintlik fout gevind met wie het Jona, sorry nie God nie, maar Jona het fout gevind met wie God eintlik werklik is. Jy sien, God, ek vind fout met u, want u het my paradigma gebreek, want ek het so gevoel, en u het nou my gewys, maar u voel nie so nie, en ek dink nie u is regverdig as u hierdie doen, of dit doen, of dat doen nie, ek dink nie u is regverdig as u daai persoon red, en daai persoon laat vrykom uit die tronkheid nie, ek dink nie u is regverdig, en baie keer speel ons hierdie game, en ons sal het dalk nie noodwendig sê of praat nie, maar in ons harte, wanneer ons na sekere goed kyk, of wanneer ons na sekere mense kyk, dan het jy hierdie ikkie gevoel in jou, as jy iemand sien, want, kyk, hulle hou hande vast, wanneer hulle nie moet nie, kyk, hy tattoos en piercings, kyk, hy is nie my velkleer nie, hy ruik dalk nie soos wat ek wil, hy moet ruik nie, jeslik, maar hy stink, kyk wat het die girl aan, jy weet, baie keer het ons hierdie mindset, en ons is so judgmental, as ons na mense kyk, en ons hou daarvan om met die Here te debatteer, oor wat ons dink is regverdig en geregtig. Maar wat sê die Bybel? Sien, ons is so geneig baie keer, dat ons opinie gehoor moet word. Ek meen, kyk net op Facebook, as daar 'n post gemaak word, wat mense nie meer saamstem nie, dan weet wie ook al daarin gepost het, die mense stem nie saam nie. En ek het al die grootste fights gesien, wat lelik uitdraai, omdat mense so gretig aan hulle opinie vasklou, en nie net gaan, maar wat sê die woord van God? Wat sê God hieroor. En nie my opinie en hoe ek voel daaroor nie, maar wat sê die Bybel? Julle sien die Bybel herdefinieer regverdig en geregtig en geregtigheid en al die type terme met wie ek verstaan God is. Want God kom en hy openbaar homself reg deur sy hele woord. Nie so dat ons hom in een of ander klein theologiese boksie kan plaas nie, maar so dat ons hom kan ken en hom beter kan verstaan. Julle sien, ons kan nie God probeer in ons eie beeld skep nie. Maar toch doen ons dit juist baie keer op baie praktiese maniere. En nou miskien nie so erg en ekstreem soos Jona nie, maar baie keer kies ons hoe ons dink God na ons kyk en ons oordeel hoe ons dink God kyk na ander en moet na ander kyk. Weet, ons het baie keer 'n buffet style Christianity, waar ons kies wat ons wil hê uit die Bybel uit, en kies wat ons wil hê uit Christendom uit, maar sekere dinge en sekere ander dinge wil ons nie toepas nie, because it's close to home, en het maak seer en is nie lekker nie. Sien, baie keer kyk ons na sekere mense, of het nou 'n groep is, of 'n ras is, of 'n kultuur is, of 'n type mens, en ons dink hulle is verby Godse genade, hulle is nie redbaar nie. Maar wat ons dan eintlik sê is, ek wil hulle nie regtig in die koninkryk van God hê nie, en het maak nie vir my saak wat God wil hê nie. Julle sien, dit is iets wat ons regtig moet settle in ons harte, want is so maklik, en ons kom dit nie dadelik agter nie. Weet, hoogmoed is 'n baie skuilie ding, is 'n baie sneaky ding, mens kom dit nie dadelik agter nie. Maar kyk bietjie in die manier wat jy mense hanteer. Doen bietjie introspeksie met die manier wat jy 'n boemelaar hanteer, of met die manier wat jy 'n waitress hanteer, of met die manier wat jy die tannie agter die kassier hanteer. Weet, of wat se velkleer hulle ook al is, hoe hulle dalk ryk of lyk, jy weet, hoe hulle dalk aantrek, hoe hulle dalk praat, hoe hulle styl van dinge van doen is, kyk bietjie hoe verander daai jou reaksie teenoor mense, die manier wat hulle aangetrek is, die manier wat hulle dinge doen, die manier wat hulle praat, jy weet, hoe vinnig is ons om te adjust en teenoor hulle half te reageer en te gaan, maar jy weet, ek moet myself distansieer.
En ons moet regtig begin mense sien deur God se oë. Want God wil hê ons moet mense sien soos wat hy hulle sien. Nou ja, ons lewe in 'n tyd waar sonde is rampant en ons moenie compromise nie. Jy moet nooit compromise wie jy is en wat jy glo van God se woord en van hoe jy moet leef nie. Maar ons kan dit nie afdwing op ander mense nie. Ons kan deur God se liefde kan ons uitreik na daai mense toe en vir hulle wys daar is 'n beter manier. Maar ons gaan dit nie vir hulle wys deur om hulle af te kraak en om hulle sleg te sê en om vir hulle te vertel hoe sleg en hoe onredbaar hulle is en om ons neuse te draai en op te lig teenoor hulle nie. Ons gaan dit net doen wanneer ons soos God kan word en soos Jesus kan word en na hulle toe gaan en uit liefde uit met hulle te probeer werk en by hulle te probeer uitkom. Nou Jona 4 vers 3 lees ons verder hoe Jona voel hieroor. Here, neem dan nou maar net my lewe van my weg, want dit is vir my beter om te sterf as om te leef. Nou hoe kwaad was hy hierso? Weet hoe erg was hierdie situasie net in sy eie oë? Is dat dit so erg vir hom geraak het op daai oomblik. Hy was so kwaad, hy was so ontsteld met die feit dat God het sy bubbel gebars en God het dinge gedoen teen wat hy gedink het God gaan doen. En hy het regtig net, jy weet, God het nou nie gespeel volgens sy kaarte en gedoen soos wat hy wil hê nie. En nou is hy so kwaad dat hy wil sommer net sterf. En ek love net hoe die Here hom antwoord. Jona 4 vers 4. Daarop sê die Here: "Is dit reg dat jy so kwaad is? Kom aan, kry net hierdie prentjie. Jy weet, God het half hierdie smirk op sy gesig, hierdie smile van kwaad, hè? So, hoe werk dit vir jou uit, ou Jonaatjie? Hoe voel jy? Weet, en baie keer is ons in dieselfde bootjie. Ek meen, baie keer raak ons so kwaad vir dinge wat buite ons beheer is, of dinge wat nie gebeur soos wat ons het wil hê moet gebeur nie, of met ander mense. Ek meen, ek weet, op 'n tyd het ek met road rage gesukkel. Eers daar was 'n tyd waar erg. Ek kan nie vir julle beskryf hoe erg dit was nie, maar dan sal mense voor my indraai en dan sal ek seker maak hy ou weet hoe ek voel. Maar die snaakse ding van alles is, hy weet nie hoe ek voel nie, want hy kan nie hoor wat ek skree en gil in my kar en hoe ek uitfreak nie. En een, dit het so aangegaan tot ek so Jona oomblik eendag met God gehad het waar die Heilige Gees gaan het, kwaad, hè? So werk dit vir jou uit. Want in die ouwe net ek besef, eerslik, ek ontstel myself net hier so elke keer. Daai ou weet van niks, hy gaan slaap met 'n goeie hart, maar ek het 'n swart hart wat nou moet gaan bely voor die Here en vir die Here jammer sê oor hoe ek aangegaan het. Weet, en is baie keer hoe ons is ons is vinnig om ons toys uit die kot te gooi, wanneer dinge nie ons wou gaan nie, of wanneer die Here nie wil hê, of wanneer die Here iets anders wil hê as wat hoe ons het wil hê, dan is ons baie vinnig om ons weet, stem dik te maak. En ons moet regtig daai neerlê, want dis te veel eie ek wat partykeer nog wil opstaan. Jona 4 vers 5, check hierdie uit. Jona het uit die stad geloop en hy het oos van die stad gaan sit. Hy het vir hom 'n afdak gaan maak en 'n skaduwee gaan en in die skaduwee gaan sit. Hy wou sien wat met die stad gebeur. Nou, imagine hierdie, profeet van God, man van God, maar hy's 'n klein seentjie op hierdie oomblik wat 'n tantrum gooi. En hy gaan bou vir hom 'n klein afdakkie van takke en blare. En hy gaan sit nou maar net daar. Jy weet, ek het nou gedoen wat God gevra het, ek het my pos vol gestaan, maar hy gaan nie die ekstra myl nie, hy doen nie enigiets ekstra nie, hy doen dit nie met die regte hart nie. En baie keer doen ons dieselfde, ons is gehoorsaam aan God, maar ons is nie gehoorsaam aan God se hart nie, ons dra nie God se hart in daai gehoorsaamheid nie. En hierso, hy het gedoen wat God gevra het, en hy het letterlik gaan sit, en hy het genoeg afstand gaan sit, want hy het geweet, weet, Sodom en Gomorra, baby, fire and brimstone kan val as die mense opmors en 40 dae, so ek gaan ver genoeg sit dat ek hom van 'n distance af kan watch, want miskien, maybe, mors iemand op in hierdie 40 dae tydperk wat God vir hulle gegee het. Want daar is nog steeds hierdie tydlyn wat God gesê het, if you mess up, dan destroy ek julle. En hy hoop, dis Jonah se gebed seker in daai oomblik. Maar tot dan gaan ek net hier sit onder my afdakkie en ek gaan kwaad wees. Nou, kyk hoe amazing is die Here in hierdie. Obviously, dis baie warm en die son kan 'n mens scorch in daai hitte, want dit is daar op in Midde-Afrika en Midde-Ooste daar rond. So, ek meen, dit kan, nie Midde-Afrika, ja, dis Midde-Ooste, sorry. Dis daar rond, so, ek meen, dit kan baie warm word in die woestyn tipe setup. So, die Here kry ou Jona jammer en hy laat 'n plant groei.
Jona 4 vers 6 tot 8. Die Here het 'n plant laat groei en die plant het skade weer gemaak oor Jona se kop. Die son het hom nie gebrand nie. Jona was baie bly oor die plant. Ek meen ek sou ook gewees het, want duidelik was sy stokkie hut nie goed genoeg nie dat die Here het besluit, "Jesus, kom ek help man uit hierdie arme ouetjie." Nou die snaakse ding is vers 7. Maar toe dit lig word, die volgende oggend het God 'n wurm gestuur en die wurm het die plant begin vreet. Die plant het toe dood gegaan. Toe die son opkom, het God ook 'n warm oostewind laat waai en die son het Jona se kop gebrand. Jona het amper flou geword en hy het gewens hy gaan dood. Hy het gesê, "Ek wil sterf. Ek wil nie lewe nie." Nou, God is soewerein in hierdie hele situasie. Hy doen wat hy kan om te probeer Jona te kry om sy oë oop te maak en sy hart te verander. En so sal God met ons ook wees. Hy sal altyd maniere vind en dinge in plek skuif om te probeer ons aandag kry sodat hy kan gaan, "Jesus, maar change net jou hart, verander net jou hart want jou hart is op die verkeerde plek." Maar Jona was so hardkoppig. Hy wou nie eers water by die Assiriërs kry nie. Hy gooi man net nog steeds sy tantrum. Hy wil sterf. Hy wil nie meer nie. Maak nie saak wat God probeer hierson nie. En kyk na die storie hierson. Jy weet, sien wat hier aangaan. Hy gaan nie verkeerde rigting en mense word gered en hy wil sterf. Weet die mense op die boot. Nou gaan hy die regte rigting. Hy doen wat God wil hê. Hy is gehoorsaam, maar met die verkeerde hart. Maar mense wil nog steeds word nog steeds gered en hy wil nog steeds sterf. So wat is die probleem hierso? Die probleem is sy hart. Sy hart is op die verkeerde plek. Sy hart is nog nie omskep om God se liefde te openbaar nie. Hy ken God se woord, hy ken God se manier van dinge doen, maar en hy weet God is 'n barmhartige en genadige God. Hy het dit dan self ewen gesê en geadmit. Maar God se hart het nog nie sy hart geword nie. En hy is nie 'n goeie voorbeeld van wie God is nie, want hy het nie God se voorbeeld gevolg en gedoen soos God nie. Nou Efesiërs 5 vers 1 tot 2 in die Bybel vir almal vertaling sê vir ons, ja, julle moet doen soos God doen, want julle is sy kinders. Hy is lief vir julle. Julle moet altyd lief wees vir ander mense, soos Christus lief was vir ons. Want daai is 'n baie challenging skrif. Julle moet altyd lief wees vir ander mense, soos Christus lief was vir ons. Hoe lief was Christus vir ons? Hy het sy lewe vir ons neergelê. Hy het gesterf sodat ons kon lewe. Hy was 'n offer vir God. En dis wat die vers verder sê. Hy het gesterf sodat ons kan lewe. Hy was 'n offer vir God, 'n offer waarvan God gehou het. Hulle sien, dit is regtig 'n moeilike skrifgie daai. Want ons kan nie as Christene op God aanspraak maak en claim ons is Christen, claim ons is God se kinders, maar en ons is in God se span en hy is in ons span en hy is aan ons kant en if God is for me, who can be against me? Ons kan nie al daai goede op aanspraak maak, maar dan doen ons nie soos wat God doen nie. En ons volg nie, ons is nie navolgers van God en weerspeelers van sy beeld van wie hy is nie. Maar die woord Christen beteken little Christ, means Christ like one. So ons moet regtig mooi dink wanneer ons daai titel wil verklaar oor onsself, want is ons soos Christus? Probeer ons ten minste soos hy wees. Jy sien, Jona raak so arrogant en bitter want hy dink hy het eienaarskap val oor hierdie plantjie wat nou net gegroei het, maar hy het vergeet dat hy is God se en nie sy eie nie. Weet, hy dink hy is sy eie mens, maar hy vergeet. Hy behoort aan God, hy is God se profeet, hy is God se kind. Nou Jona 4 vers 9 het God vir Jona gevra, "Dink jy dit is reg om kwaad te word oor die plant?" En Jona het gesê, "Ja, dit is reg. Ek is so kwaad dat ek kan sterf." Kom aan, hy is kwaad oor die plant. Hy is gewillig om te sterf oor 'n creature comfort, want God het sy creature comfort weggevat. Kom aan, is bietjie closer to home hierdie. Weet, hy het niks gedoen om hy plant te laat groei nie. Hy het niks gedoen om hy plant in plek te kry nie. Die Here het die plant laat groei en vir hom bietjie gemak gegee. Maar hy is gewillig om te sterf daarvoor, want God het dit nou net weggevat. En hoe baie keer wil ons upset raak as van ons creature comforts weggevat word. As die Here kom en die Heilige Gees konvict ons en sê, jy moet nie meer hierdie TV show kyk nie. Jy moet nie meer hierdie drink nie. Jy moet nie meer hierdie doen nie. Jy moet nie meer saam met hierdie mense uithang nie. Dit word weggevat.
Baie keer word het fysies van ons af weggevat. Julle sien, Jona maak lig hier van sonde en dood, omdat hy sy comfort zone en sy way van dinge doen en sien so ernstig opgeneem het. En is baie keer wat ons doen, is ons maak lig van sonde en ons sien het nie vir wat het is nie. En ons raak amper snaaks met die Here, omdat ons comfort zone baie keer van ons al weggevat word. En ons is so vasgevang in ons eie opinie en ons eie way van dinge doen. Maar wat is jou konstant in die lewe? Want Jesus moet ons konstant wees. God se liefde moet ons konstant wees. God se woord moet ons konstant wees. En dit moet amper so konstant wees, dat enigiets wat teenstrijdig dit is, moet net van ons rug afval soos water oor eense rug. Dit moet van ons levens afval. Nie 'n vashou plek oor ons kry nie. Ons eie wil, ons eie opinies, ons eie manier van dinge doen, moenie ons konstant wees nie. Jona 4 vers 10 tot 11 sê die volgende. Die Here het vir Jona gesê, jy is bekommerd oor die plant, maar jy het dit nie geplant nie. Jy het nie gewerk om dit te laat groei nie. Jy het nie die plant opgepas nie. Die plant het in die nag begin groei en dit het in die nag dood gegaan. Maar jy sê, ek mag nie bekommerd wees oor die stad Ninive nie. Dit is 'n groot stad, daar is meer as 120.000 mense in die stad. Hulle weet nie wat is reg en wat is verkeerd nie. Daar is ook baie diere in die stad. Mag ek nie oor hulle bekommerd wees nie? Nou, dit is so ironies, dat die boek eindig met diere. Die Here is soos, jy is so ontsteld oor 'n stukkie plant, jy is so ontsteld oor hierdie plant wat oor jou gegroei het, maar jy moun, jy weet, 120 mense se harte was deur my verander, sê God, maar jy moun oor 'n boom. So, Jona, wat van die diere? Gee jy ten minste om oor hulle? Gee jy ten minste om oor die diere dan? Mag ek dan oor hulle worry? Julle sien, dit is half ironies dat die Here dit so vir hom sê, en ek dink, die weer ding dat die boek hier eindig, want onthou, Jona het hierdie boek geskryf, so ek dink, hoekom hy hier eindig, is Jona het bietjie wakker geskrik, en besef, hoe pathetis dit eintlik is, die hele situasie. Julle sien, vir hom was die plant belangriker as die stad. Hy het meer sorg gehad vir sy creature comfort as die lewe van hierdie mense. En dis eintlik 'n eina, want hoeveel keer gee ons meer om oor ons eie dinge as oor mense? Meen in my eie lewe, hoeveel keer gee ek meer om oor my TV-series wat ek sit en kyk, of my werk wat ek moet doen, as vir die mense wat ek van Jesus kan vertel? As om uit te gaan en 'n verskil te maak. Nou ek sê nie, 'n TV-series is sleg en werk is sleg of verkeerd nie. Daar is plek vir genot in die lewe en om bietjie van te hê en om bietjie tyd af te skakel en te geniet. Maar Jona mis die hele punt hierso, net soos wat ons baie dikwels doen. Jona was bly om die voordele te pluk van iets wat hy nie eers deel in gehad het nie. God is soewerein. Hy doen wat hy wil, hy mag doen wat hy wil, want hy is God. Hy skuld ons nie enige verduidelikings nie. En dis hoekom, toe Jona bly was oor hierdie plant, wat hy niks in deel gehad het nie, maar hy was vinnig om die vrug daarvan te pluk. Dit was sy creature comfort. Maar alles kan weg wees in 'n oomblikse tyd. In 'n dag se tyd was dit weg vir hom. En in 'n dag se tyd kan ons en ook weg wees. Hulle sien, God bepaal die lewe. Hy is soewerein. Ons word nooit, nêrens in die Bybel, word ons as regters aangestel nie. Die wraak behoort aan God, dis syne. My rol is net om lief te hê soos wat Jesus lief het. Weet, ons gaan dalk eendag in die hemel kom en ons gaan verras wees wie ons dalk sien. Want jy gaan dalk mense sien wat jy gedog het, gaan nooit die hemel maak nie. Maar ons moet onthou, ek en jy was net so sleg op 'n tyd. Ek en jy het net sulke slegte geskiedenis in ons eie lewens. Dinge wat ons gedoen het, wat ons nie moes doen nie. Lewensstyle wat ons geleef het, wat ons nie moes geleef het nie. Selfs vir die van ons wat baie religious was en ons het niks verkeerd gedoen in ons eie oë nie. As jy sonder Jesus was, was jy op pad hel toe.
En ons almal is uit genade gered. Die oorvloedige guns van die Here. En dit is vir my hartseer om te sien hoe Jona was teenoor hierdie mense. En ek weet, dis dalk nou regtig ekstrem, maar baie keer is ons ook soos hy, maar net in kleiner mate. En hy sê vir my, ja, maar ek oordeel nie. Ek oordeel nie mense nie, maar vir sommige van ons, kom ons kyk bietjie. Ons oordeel baie keer oor vir wie ons gasvry en gaaf gaan wees en mededeelsaam gaan wees. Weet, vir wie ek gaan gee en nie gaan gee nie. Vir wie ek gaan saai en nie gaan saai nie. Ons oordeel baie keer vir wie ons van Jesus vertel en nie van hom vertel nie. Nou, ons moet allemaal van Jesus vertel, maar baie keer oordeel ons dat ons oordeel ander mense van, weet, jy is dalk, nee, jy gaan nie hierna luister nie, so ek gaan nie probeer nie. Of ons oordeel onsself van, joh, maar ek is dalk nie goed genoeg nie. Ek kan nie die regte woorde gebruik nie. Ons oordeel. Ons oordeel wie ons sal lief hê met Godse genade. En wie ons sal lief hê met minder genade. Met baie keer is ons hoorders van genade. Ons hou dit van onsself. Maar ons moet omkeer, want God wil vir ons hê dat ons moet omgee vir die mense. Soos wat hy omgee vir mense. Ons moet uitreik in die wêreld, soos wat hy wil hê ons moet uitreik. Ons sien God sê vir Jona, jy wil nie ek moet omgee vir die mense nie. Maar wat van die diere at least? En dis waar die boek eindig. En daar het God 120.000 mense as waardig verklaar vir sy genade en sy barmhartigheid. Jona het nie omgegee nie, want dit was nie sy manier nie. Hy was kwaad daaroor. En die ding is, God verklaar ons waarde en die waarde van ander mense, nie ons nie. Niemand kan vir jou sê wat jou waarde is, behalwe God nie. So moet nooit vir die leens luister van die duivel of van ander mense nie, maar moet ook nooit in die trap van om te dink, jy kan die waarde bepaal van iemand anders, of te dink dat iemand anders is minder waardevol of meer waardevol nie. Dink 'n bietjie daaraan. God het meegevoel, hy het medelee met mense. Compassion. En is nie net een of ander gevoel nie, die Hebreeuse woord wat gebruik word vir meegevoel, vir medelee, vir compassion, word gekoppel aan die baarmoeder, dat dit gebore iets niets, dit gebore nuwe lewe. Dis 'n diep, diep connection. En apart van Jesus, sou ons allemaal net soos Jona gewees het. Maar Jesus het gekom om ons te red, ons allemaal. Ons wat klaar gered is, het alreeds 'n smaak van sy genade en sy barmhartigheid gehad. En ons deel in sy onfeilbare liefde. So gaan ons die lig vir hierdie stad en hierdie nasie word as gevolg daarvan. Gaan ons ophou om ons comfort zones te sit en vir ons stad en ons kerk van die paviljoene af te kyk en op die sidelines te wees? Of gaan ons eintlik begin om liefde te word en te wees vir mense? Gaan ons begin saam Jesus werk en die sout wees wat Jesus ons geroep het om te wees van hierdie aarde? En dink 'n bietjie daaraan, wat is ons kerkdeure toe gaan vandag? En dit is nie meer nie. Sou iemand ons regtig mis? Sou ons regtig bekend wees daarvoor dat ons Jesus gedeel het met almal? Of sou ons nie eers genoem word nie omdat ons Jesus vir onsself gehou het en ons drie heiliger as jy gesindheid gehad teenoor enigiemand wat buite ons kerkboksie of ons home fellowship boksie is? Julle sien, God kan selfs meer doen in vandagse tyd as wat hy in Ninive gedoen het. En hy wil, maar hy wag vir ons om ons trots en ons creature comforts, ons comfort zones te laat gaan en om nederig en gewillig genoeg te wees om ons stad en almal in ons kerk te begin betrek. Ons moet begin bid, ons moet begin deelneem wanneer uitreike gedoen word. Ons moet begin dien waar ook al ons kan. Ons moet begin gee, ons moet begin betrokke raak, ons moet begin nederig word en 'n verskil begin maak vir God se koninkryk. Julle sien, ons missie in die lewe gaan nie net oor ons gemak en ons way van dinge doen nie, maar dit is om uit die skade weer uit te stap en deel te neem aan God se plan vir almal. Jy sien, daar is soveel Ninivite wat wag om gered te word en deel te neem aan hierdie wonderlike plan wat God vir ons het. Maar wat doen ons omtrent dit? Beoordeel ons daai persoon? Of sê, ja nie, hy is reg dat hy kry wat hom toekom, hy moet doodgaan. En ek het al baie keer sien ek
op ons community groepe waar as iemand ingebreek het, dan is almal vinnig om op hy post te gaan. Ja nee, slaan hom. Julle moes hom gevang het. Julle moes die gedoen het. Julle moes dat gedoen het. En I get it, justice sometimes needs to be served, maar daai persoon is nog steeds 'n persoon wat waardig is van God se liefde. Nie dit wat hy gedoen het nie, maar die persoon. Nou sien ek sê baie keer vir mense, as jy 'n baba in die een kant sit en jy sit 'n rapist wat nou net 10 vroue geryp het, 3 van hulle doodgemaak het, 5 van hulle erg gewond het. En die ander het losgekom en jy sit hierdie twee langs mekaar, wie van hulle het God die meeste lief? Dan is mense baie vinnig om te gaan en ons weet ons moet sê altwee, maar alles in jou wil sê die baba. En ons moet regtig ons harte begin sag maak teenoor mense, want ons moet hulle sien deur die oë van Jesus. Voordat ons bid en ons afsluit, wil ek 'n storie met julle deel. Ek weet nie wie van julle ken Heidi Baker nie, maar hulle het hierdie uitreik gehad en een van hulle security guards buite wat die kerk gesluit het as almal in is, en want dit was bietjie gevaarlik geweest in daai tyd. En hy was besig om te sluit en iemand het gekom en ek kan nie onthou of hulle hom gestab het of geskiet het nie, maar basies hy was dood verklaar. Hulle het toe uitgekom en oor hom gebid en hy was toe aan die lewe geweest, en in die proses het die polisie het hierdie persoon gevang en hulle het hom in gevangenis gehou en hulle het gewag vir die kerk om 'n verklaring te maak teen hierdie persoon. En hierdie ou was hospitaal toe gejaag, sy lyf was opgeswel gewees, hy kon skaars 'n woord uitkry. En hulle bel toe en hulle staan met die foon by hom en hulle sê, die polisie sê, as jy hom identifiseer en jy maak 'n verklaring teen hom, dan kan ons hom toesluit, wat wil jy moet ons doen? En met die bietjie wat hy kon uitkry, het hy gesê, vergewe hom. Toe hy dit sê, toe sy liggaam in 'n oogwink gesond geraak, die swelling het gedrop en hy was gesond gewees. Hy die volgende, ek weet nie of wat die volgende dag of 'n paar dae later was nie, toe stap hy by daai tronk in. En hy stap na daai selfe man wat hom doodgemaak het toe. En hy sê vir hom, ek wil persoonlik vir jou kom sê, ek vergewe jou en ek is lief vir jou. En hy druk hom en hou hom vas. En hy sê vir hom, Jesus het jou so lief. Daai ou wat in die tronk sou beland het en die doodstraf gekry het, want dit was 'n land waar hulle nog doen. Daai ou het 'n pastoor geword en soveel mense se lewens aangeraak as gevolg van een ou wat gegaan het, vergewe hom. Hulle sien ons baie vinnig vir ons om te gaan en judge, jury en executioner te speel. Maar elke persoon is 'n persoon wat waardig is van God se genade en God se liefde. Nie oor wie hulle is en wat hulle doen nie, maar oor die prys wat vir hulle betaal was aan die kruis. En dis hoekom God wil hê ons moenie soos Jona wees nie. Ons moet soos Jesus wees. En ons moet mense lief hê. So ek nou gesê, daar is baie Ninevite daar buite wat wag om gered te word, wat smag daarna om die genade van 'n redder te ontvang en deel te neem aan die wonderlike plan van God. Maar wat doen ons omtrent dit? Kom ons bid. Here, vandag wil ons net bid, Vader, en ons wil hierdie diens aan die opdra waar ons nou geluister het na die stem, en waar ons gehoor het wat U vir ons wil sê deur hierdie boek van Jona. Here, al is dit 'n moeilike les om te leer, bid ek dat U sal kom en, Here, dat U ons harte sal breek vir wat U hart breek. Here, dat U deur ons deure sal oopbreek, dat ons nie meer sal vasgevang wees in ons creature comforts en ons comfort zones nie. Here, dat U 'n vis sal stuur as dit nodig is, as ons op die verkeerde pad is, laat 'n vis ons ewen insluk as dit moet, Here, om ons oë oop te maak en ons op die regte pad weer te kry. Maar Here, breek vandag ons trots, breek ons hoogmoed en word U ons fondasie waarop ons kan staan. Here, laat ons doen soos wat U doen, en laat ons lief hê soos wat U lief het. Kom en verander ons uitkyk op die lewe en ons uitkyk op mense. Almal, Here, of hulle nou wit, swart, pink of grys is, of hulle nou, wat ook al se taal hulle praat, hoe hulle ook al lyk, hoe hulle ook al ryk, wat se tattoos hulle ook al op hulle het, hoeveel piercings hulle nou ook al op hulle het,
wat ook al se persoonlikheid of ding hulle mee identifiseer, Here, in hierdie mal wêreld waarin ons lewe, Here, laat ons nie na hulle toe kyk met haat in ons harte en met judgment in ons harte, Here, maar laat ons na hulle kyk deur die oë van Jesus en deur die liefde van Jesus en laat ons sal uitreik om 'n verskil te maak daar buite in elke persoon se lewe waarmee ons in aanraking kom, Here, dat ons nie sal oordeel of ons u genade met hulle gaan deel of nie, maar dat dit net so deel sal wees van ons, dat ons u genade vrylik en voluit deel met elke liewe persoon waarmee ons in aanraking kom. En ons dank u daarvoor. In Jesus wonderlike naam. Change our hearts, O God, to be more like you every single day. Ons vra dit in Jesus naam. Ons almal sê, amen. Ek hoop julle het iets geleer vandag. Ek hoop dit het 'n bietjie snaar getokkel. Ek seker dit het myne weer net opnuut paar dinge net vir my wees oopgebreek. En ek glo ons kan hierdie vat en ons kan uitgaan. Ons kan 'n verskil maak in die wêreld daar buite. Kom ons doen net dit. Ek sien julle weer volgende week vir 'n nuwe woord, vir 'n nuwe kans om tyd in God se teenwoordigheid te spandeer en saam te fellowship. Ek sien uit daarna en ek kyk uit vir julle. Onthou asseblief om hierdie te like en te share. Ek weet ek het dit nou nie in die begin gesê nie, maar share hierdie video sodat meer mense hierdie boodskap kan hoor. Maar ons sien julle weer volgende week. Totsiens.